Welkom bij de Groot Kombuis op donderdag. Ons is vandaag Grieks van aard, maar ik hoop nou, ik het recht, want die naam van die goed wat ons maak is niet een alledaagse naam. Nie. Chef, ik geef oor aan jou om het te zeggen. Dit is spannekoppita. Weet je wat dit is? Dit is nie spinnekop, nie? Ek het geskrik toe ek die eerste keer hoor. Gedink dis dalk arachnofobies van aard. Maar ek sien spinazie en ek sien kaas, so ek is gerusgesteld in my hart. Meeste mense dink aan spinnekoppitas, dan dink ons aan die driehoekies wat die mens kry met die spinazie binnenin. Ja. Maar jou spinnekoppita is eintlik 'n spinazietertjie. En dit is Grieks en dit het spinazie en feta kaas. Heel wat feta kaas in en dan krijg je het eier in en het wordt gebak gewoonlijk in filo deeg. Nou, je kan die filo op verschillende manieren doen. Ek het hierdie gereg gekies, zodat ik vir julle kan wijs hoe om een vinnige taart te maken. Dus je moet maken dat hij mooi is en vol is. So, maar nou, hier is die spinazie wat ik hier het. Ik weet niet of die oorspronkelijke recept knoffel in zit. Nee. Maar myne kry knoffel in oorlief. En ek is dankbaar daaroor. Omdat dit lekker is. Dis hoekom ons die knoffel in sit. So ek is ten minste reg in terme van die afkoms van die spinnekoppita. Ja, nee, dit is Grieks. Dit is heeltemal Grieks. En dit kan ook seker lekker werk as 'n tapa, as jy hom in klein borsies bedien, tapas, nee. Ja, dit is heeltemal. Nou hierdie spinazie het ek gekook, eintlik geblancheer. Ek het dit so 'n minuut te lank gekook want hy so effens pap, maar hierdie ouens moet 'n mens goed uitdroog. Altyd as jy spinazie maak of jy het nou in 'n quiche sit of wat ook al, druk hom goed uit, want mens wil nie regtig daai breinwater. Daar is niks verkeerd met die breinwater nie. Jy kan dit eet of drink, maar dit is net nie mooi in jou bord nie. En dis net die water waarin hy gekook het, nee? Ja, dit is eintlik maar die water wat nog binne in hom is. Ja, ja, so ek druk hierdie ou baie goed uit. Toe ek huisartskunde geswat het, nê, het hulle gesê mense moet dit tussen twee borde uitdruk. Dit werk. Kan ek jou nou sê? Ekskuus, ek moet net gaan. Een van daai verlore boereraad, ja, toe nou nie so goed gewerk het. Jy sien, in huisartskunde was ons bang geweest om ons hande te gebruik vir iets. Ja. Maar jou hande is jou heel beste kombuisapparaat wat jy het. Dis waar, ek hou daarvan dat jy dit sê. So, die spinazie het ek nou bietjie gesny. Ek gaan dit eindelijk hierbij gooi, dat dit net lekker gauw inmeng in alles in. En dan gaan ek die feta krummel. En dit by dit sit, en dan die eier. Wat ek ook doen, wat ek dink dit is regtig wat in die oorspronkelijke resep is, want ek gooi so 'n bietjie Italiaansie by. Ek het hier so pecoroni kaas wat ek ook gaan bysit. En dan het ek meel, en hier is maar 7 milliliter meel, wat ek net bysit, dit gaan net help op om dik te maak en so. Nou ja, toe, terwyl ons spinnekoppita dik maak, gaan ons eers weer terug na die atelier. Ons is nou terug om ons deeg te maak waarmee ons van die oond gaan bak. Ons maak vandag iets wat 'n klein bietjie Grieks is vir my, maar te danke aan chef Marita, maak sy Grieks vir ons Suid-Afrikaans. En ek weet, my biermense het nou spesiaal ingeskakel, sodat hulle kan sien hoe om dit te kan maak, want hierdie is dan maar 'n heerlike tapas om te maak. Jy kan 'n taart ook daarvan maak, sê chef, en jy kan hom op verskillende maniere die vulsel en die taart by mekaar uitbring. Dis reg. Ek wil net sê, ek het nou die vulsel hier gemaak, ek het die spinazie bietjie afgekoel, en toe het ons die eier bygesit. Nou, jy moet genoeg eier en jy kan 'n bietjie melk bysit, dat hy hom so 'n bietjie slap is. Nou, die eindelike woord is so slosh is, jy weet. Slosh. Ja. Selfgoed. Ja. Ok, en ek het hier so filo deeg. Filo is baie, baie dun deeg. Dit word eindelik net gemaakt van meel, sout en water. Dis al wat dit is. En dan word baie broos. En jy moet maar vir sig, of jy moet net nice wees met hom, want hy word vreselik gauw gedroog. So, ek het hom gesmeer met gesmelte botter, en nou wat ek doen is, ek sit so laag, die onderkant moet so minstens 2 laag filo hee. As jy sien, daar is nog gapings, kan jy nog 'n stikkie van die filo bysit.
En hier is nou die rede hoekom ek het wys is hoe lekker roffe ou kan werk met dit. Jy weet, hy is baie genadig vir jou. Jy so, bou jou eie korsie. Ja, jy bou jou eie korsie. Solank jy nice is met hom. Ja. Jy mag maar met hom praat ook. So, daar is die bakkie. En dan skep ek nou in. Jy kan een groot tert maak. Jy hoef nie sulke kleintjies te maak soos ek nie. Hierdie is meer individuele porsies. Maar anders beklei almal oor wie kry die meeste. So, hier kry elkeen sy eie porsie. Kan sien dis lekker baie kaas in. Dan hierdie oukies vou ek nou net so 'n bietjie om. En wat ek nou doen is ek vat hierdie en dan vrommel ek hulle so op. Sien? En dan maak ek net nou mooi. Ek dink ek verstaan. Kan ek die eindproduk wys? Jy kan die eindproduk wys. Hierdie het 'n paar minute gelede uit die oond uitgekom en kyk hoe mooi lyk dit. As hy nou so gebak is, hy het lekker bros en bruin geword bo en jy het jou korsie aan die onderkant en dan daai heerlike kaas smeltende vulsel van spinakopita aan die binnekant. Ja, nou hierdie selfde deeg kan jy gebruik vir 'n soet tertjie. As jy nou byvoorbeeld 'n appeltert nie wil jou vulsel net so insit, in plaas van spinasie sit jy die appel in en dan strooi 'n bietjie strooisuiker bo op en dan kry jy 'n heerlike En jy koop die filo doog net so in die winkel? Jy koop hom net so in die winkel. Jy kan dit maak met baie moeite. Dit is 'n baie lekker basiese manier om enige iets voor te sit met 'n filo deegie. Onthou om 'n draai te gaan maak op Steynskal en hierdie skool se webtuiste. Die nuutste kort kursus wat hulle aanbied is spesifiek vir wildsvleis. As jy wil weet hoe om dit te verwerk en hoe om dit lekker gaar te maak, veral nou in die winter wat dit jagseisoen is, so gemaak 'n draai op Steynskal en hierdie skool.co.za. Ons bring nou die eindproduk na die ateljee toe. Cheers!